Yeah, Styk oor die aardbom. Yeah. Big Lee op die beat. Baby. Ooh. 2022. No, na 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 na. Baby, baby. Nou wat sy uitstaan, nou wil al my lewe skielik net 'n piece. Yeah, wat niemand het geworry, wat niemand het geworry nie. Nou wat sy nou uitstaan, yeah. Nou wil al my lewe piece van jou, but the love was next to me. Oh. Nou wat sy Was soms bietjie nie raak gesien nie. Hier 'n jong wat jou altyd maar net nie kan knuffel. Wil en sê, mense moet jou raak sien nie. Kom jou met die vuiste net by. Of weet jy dalk elke dag saam met iemand anders gebly. Daai is die dinge wat is in die ways van die lewe in kry. Wat ek het geaccept van hy van somtyds doen is maar net self van hy in ons. Nou hoekom ek sal nooit dinge force, want ek weet hy sal self my lewe post. Ek doen dit natural, laat dit maar net flow soos water en alles wat gecombine is in dit. Ek glo meer in jouself as ek na jou kyk, so dit is tyd om jouself meer te gebruik vir goeie dinge soos jouself. Jy moet dit kyk en invest meer nou net in jouself, jy. Nou wat sy uitstaan, nou wil al my lewe skielik net 'n piece. Yeah. Was niemand het geworry, vir niemand het geworry nie. Nou wat sy nou uitstaan, yeah. Nou wil al my lewe piece van jou, but the love was next to me. Oh. Nou wat sy Personality straight net van 'n goddess. Goddess. Wil net vir jou sê, saam met jou ek en sy alleen onder in 'n forest. Pizza dat net ons bestaan en geen net tot ons net mekaar en al die dinge wat ek kom en openbaar. Die woorde wat ek soms spreek, dit is waar. Want dit kan ook soms baie mense hier verwaar. Maar luister wat ek vir jou sê, ek bou saam met 'n nasie by mekaar en ek maak al het seker dat ek kon assist. Soms execute ek, as jy na dit kyk, van alles wat ek kom en bewys, is dinge wat ek vir jou wys. Dis 'n deel van my, nou dis hoekom ek elke dag met myself moet explain van my ways wat ek heeltyd net kom keep op my brein. God is heeltyd die een wat ek eers maintain en hy maak seker saam met jou kom blom het in 'n Nou steen. wat sy uitstaan.